Ons is bezig met die reeks, ons het nou laatst week een onderbreking gehad, maar ons het die vorige keer het ons gepraat oor met my hele hart. En vandag gaan ons nie praat oor my hele hart nie, maar ons gaan vandag praat oor met my hele siel. Maar hoekom ek het nou so sit met die hart is, om net vir julle die fokuspunt van alles gaan oor die hart. So, die belangrikste dimensie gaan vermoor oor die hart. Maar, ons kan nie wegredeneer oor die sielsvlak nie. En ek wil hê, saam met my blaai, na Markus 12 toe, en ons gaan nou, ons lees, ons anker tekstvers, wat ons regtig hierdie reeks gaan lees, wat Jesus geantwoord het. Markus 12, Vers 28. Een van die skrifkenners wat hulle hoor redeneer het, het nader gekom. Toe hy sien dat Jesus hulle goed geantwoord het, vra hy hom, watter gebod is die belangrikste van allemaal? Jesus het geantwoord, die eerste is, luister Israel, die Heere God, die Heere, ons God, is die enigste Heere. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel, en met jou hele verstand, en met al jou kracht. Die tweede is dit, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Geen ander gebod is groter as dit nie. Die skrifkenner het vir hom gesê, uitstekend meester, dit is waar wat hy sê, dat hy een is, en dat daar geen ander is as hy nie. Om hom lief te hê met jou hele hart, jou hele verstand en met al jou kracht en jou naaste lief te hê soos jouself, is belangriker as al die brandoffers en diereoffers. Toe Jesus sien dat hy verstandig geantwoord het, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God nie, niemand het dit toe meer gewaag om iets te vra nie. Ek wil vanmorgen begin met een story. En die story gaan so dat daar een klein dorpie in die Alpe, weet julle waar die Alpe is? Daar waar het nog so lekker sneeuw en koud is, nee. En in die dorpie was by een stoomwater geleë, maar die stoomwater was so sterk, soos 'n rivier. En die kinders het geswem in die stoom, en die mense het gedrink uit die stoom uit, en die een het daar kom broei, en daar was volop vir hulle. Maar verder op, by die stoompie, was daar 'n bewaarder, wat daar gewoon het. En hy het, in die groot stoom, elke dag, die klein riviertjies, klein stoompies, wat in die groot stoom gevoed het, het hy gegaan, en die blare, en die takke, en die dooie diere, uitgehaal, om in die groot stoom, sy lewe en gezondheid, te bewaar. Maar een jaar besluit die stadsraad dat hulle hierdie dorp graag wil 'n facelift wil gee, nie maak. En hulle besluit toe dat dit 'n paar rand gaan kos om hierdie dorp mooi presentable te maak en hulle bietjie gaan sny aan sekere kostes om hierdie dorp nou mooi te maak. So besluit hulle om hierdie bewaarder, hierdie oom, want hulle ken hom nie, vir hom te sê, maar hoe, jy hoef nie meer hierdie dorp sit stoom te onhou nie. En so het hulle vir hom toe ophou betaal, en hierdie oom, hierdie bewaarder het toe gegaan, en sy pos verlaat. Nie baie lang aan haar nie, was die rivier besoedel. Die visse het gefrek, die mense het siek geword, die kinders was belet om daar te swem.
en die ene het weggetrek. Die stadsraad kom toe tot die besef dat hierdie leven van die gemeenskap, hierdie toestand van die dorpie afhang van die welstand van die stoom. En hulle het hier oom hierdie bewaarde weer genade om terug te keer na sy pos toe. En toe hy terug is by sy pos, het die stoom weer leven gehad. Die voels het teruggetrek, die visse het weer daar kom swem en boei. Die mense het weer water gedrink uit die stoom uit, tuine is laat gelei, en die kinders het weer geswem. Vanmorgen wil ek vir jou sê, jy is hierdie bewaarde in hierdie story, en die stoom is jou siel. Ons is bezig om met in hierdie reeks te praat oor, en te kyk na die verskillende lewensdimensies, op grond van die uitspraak in Markus, wat Jesus gepraat het, dat ons God moet lief hê, met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand, en al ons krag, en ons kan ook sommer sê, ons hele, met al ons krag, alles in geheel. Maar ons wil nie graag hê, dat die fokus op verskillende dimensies moet wees, hoe om God te dien nie. Maar dat al die dimensies in geheel, gefokus moet wees op God. Maar, toch is het belangrijk om te kyk na die verskillende dimensies. Want dit is hoekom Jesus hierdie dimensies verskillend geïnterpreteer het. Jesus wil hê dat ons moet bewus wees van hierdie dimensies. Ons kan nie in die volheid van sy koninkryk ingaan en die volheid van lewe ervaar as hierdie dimensies nie in volheid gefokus is op God nie. 1 Tessalonisense 5:23 sê die volgende, en hy sê het vir my so mooi, en mag God self, die God van vrede, julle in elke opsig heilig maak, en mag julle volledig na gees, siel en lichaam vlekloos bewaar word, tot ons Heer Jesus Christus kom. In die grondtaal vir siel is dieselfde taal wat Jesus gebruik. So vanmorgen gaan ons fokus op hierdie gesiel gedeelte, en ek wil jou vat na reg in die begin, na Genesis 2:7 toe, waar God, Adam, is die oorspronklike taal, en ons het nou maar Adam vir die man, maar die oorspronklik is vir die mens, Adam, het hy geskape, en hy het die mens geskape, sê die Bybel, vanuit grond uit, uit stof uit. Nou, jy geweet, jy is een bykie modder. Ja, natuurlijk, en jy sal van jylle wetenskapelikes en ouens wat in die, by medies werk, 90% van ons bestaan uit water, en dan bestaan ons nog een bykie uit koolstofdioksied, en dan bestaan ons nog uit alle elemente, wat ek nou nie gaan, my tong gaan knoop. Maar het jy geweet, so laatst wat ek gesien het, is jy maar net R126 werd. Nou, nee, dis nou sonder die goud in die tanden, en die belasting wat ook op jou kop is, hoor. Maar dis hoeveel ons werd is. Maar dan gaan die Bybel verder. Nou vertel hy, dan sê hy, maar dan het God gekom en asem in ons ingeblaas. Nou, dit is die woord wat hy gebruik in die grondtaal ruach, is dieselfde woord wat hy gebruik vir wind, en ook dieselfde woord wat hy gebruik vir Godse gees. Maar nou, in hierdie proses, het hy vir ons gemaak, as aan die een kant hierdie wese wat
deel is van hierdie geskapene aarde. Nou, dit is gevaarlik om, as jy dink, jy is nie deel van hierdie skepping nie. Maar aan die ander kant, het hy iets in ons gesit, een gees gegees, wat die essentie van die mens is, wat die hart van die mens is. Dit is wat God, van God afkom, wat in die mens ingekom het. So, ons kan vanmorgen sê, dat ons vanmorgen een aardse wese, maar ook een hemelse wese is. Het jy al ooit aan gedink? Dat ons een aards is, maar ook van die hemel is. Die Jode het so ver gegaan, en jy kan gelees aan Prediker, dat hulle glo, en het staan so in Prediker ook, dat wanneer ek en jy sterf, dat ons lichame terugkeer na stof toe, en ons asem, teruggaan na God toe. So, dis wat hulle geglo het, en dis wat Prediker sê, dat ons lichame so stof sal word, en ons asem terugkeer na God toe. So, daar is hierdie eenheid wat plaasvind tussen hierdie twee dimensies. Hier van die aarde en hier van die hemel. En dan kom die Bybel en dan gaan hy verder. Hy sê, maar daar is iets anderste in Genesis 2 vers 7 plaasgevind met hierdie twee komponente. Toe hierdie twee komponente by mekaar kom, het die mens 'n lewende siel geword. Gaan lees het daar so. Nou die vraag is, wat is hierdie siel? Wat is dit? Dit is definitief iets anderste, wat die gees is, wat ons hart is, daar waar die kool is. Dit wat, soos wat ons gehoor het, dit is wat gered moet word, ons gees. Maar dit is ook iets anderste, as wat ons lichaam is. So dit is iets, wat tussen gees en lichaam functioneer. Nou, net stof en wind is 'n bietjie van 'n probleem, want stof en wind is, jy weet, miskien is dit dalk hoekom mense so baie deur die wind gepla is, blare gewaai, hoe sê ons, wat is hy? Want hulle daai kom in. So ons het iets nodig, wat hy die wind en hy die stof by mekaar bring, en by mekaar uitbring. So die taak van die siel is, hy bring hy die twee dimensies van bestaan, hy die aardse dimensie, en die hemelse dimensie van bestaan, bring hy by mekaar. Die siel is die houer van emosie. Die siel omskep gebeure in ervarings. So die primêre doel van ons sielsvlak, van ons siel, is om interaksie te skep, hoor nou mooi, tussen denke, emosie en gevoel. Jou siel is die plek, is die dimensie wat sin maak, wat in hierdie lewe rondom jou gebeur. Nou, ek verduidelik so. Nou, ek is besig om met jou te praat. So, ek is bewus daarvan, dat ek met jou praat. Nou, ek dink ook, en ek loer ook op die nota, soos jy kan sien. So, dit is in my raamwerk, my bewuswording, my wêreld, wat gebeur. Maar ook, sien ek, julle sit hier so mooi luister, en julle lyk baie mooi, so ek voel trots dat julle na my luister, maar nou sit my hande achter, so laat ek jou nou op die laptop, nou so dadelijk dink ek nou, of sy is op Facebook, jy weet, so sy luister nie na my nie, so ek kry hierdie emosie van, jy weet, jy sê, ek is baie boring, so ek moet 'n bietjie meer perform, of ek kan vaar sê, hy is sondag, jy moet uit die kerk uit. Of,
My houding kan anders te wees. Ek kan sien, okay, sy gebruik die laptop om in hierdie bewuswording van my wêreld notas te neem. So, my gevoel is, Jesus, alright, jy doen okay. En dit is wat die vlak van siel bring. Dis of bewustelik of onbewustelik wat dit hier in jou leven inbring. So dis is my siel die lens waardeur ek kyk rondom hierdie lewe as gevolg van opvoeding, my kontisionering die ervarings, so dit wat jy ervaar, beleef jy en leef jy uit, en ook deur my kultuur, want ons leef volgens ons kultuur, en dit is ook om ons so baie keer bots, met kulture en jy goed, want ek het een lens gevorm, wat hier ek kyk. So hierdie interacties, bring sekere permanente strukture, in my leven voor. En dit skep een houding van leef, waardes, ons sê baie keer, waardes waar volgens ek leef. En hierdie persepsies is groot goed wat in my leven voorkom. Dit kan of goed of sleg wees, dit kan of connect of het kan bots. Dit is ons leef met hierdie sielsvlak van wat ons het. Maar nou kom ons, en selfs in my lewe, het ons baie keer hierdie sielsvlak geïgnoreer, want ons is geleer dat, solank, want dit is soos die mense gepraat, solank jou siel gered word, is jy okay, dan is jy op pad hemel toe. So ons het hierdie siel geïgnoreer, maar dit is verkeerde terminologie wat gebruik is. Wat is jou gees wat gered moet word? En ek snij dan my hele gevoel, emosie en bewuswording snij ek af, want ek wil nie daar oor praat of dink nie, want sê nou maar God is nie gelukkig nie, of sê nou maar ek is nie in contact met my ware self nie, want dit is sonde. En ons kom op 'n plek waar ons soveel, en selfs met ons liggame, gedisconnecteer is. En ons verval in allerhande toestande soos depressie, want ons nie in voeling met ons menswees is nie. En daarom wil ek vanmôre net 'n paar punte, vier punte met jou deur gaan gou oor die siel. En wat God wil hê met ons met die siele moet gebeur. En dit is, eerste plek, ons siel het genesing nodig. Die Bybel sê, Jakobus 1 vers 21 in die ou vertaling, daarom doen afstand van alle veiligheid en oorvloed van boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om julle siele te red. Nou dadelik, die siel is dieselfde woord wat Jesus gebruik het en dieselfde woord wat ek in die vorige tekstverse gelees het. Maar nou sê jy, wow, jy sê nou net, siel moet nie gered word nie. Hier staan nou gered. Maar as jy gaan kyk in die grondtaal, dan sê hy eindelijk, dat Jesus sê, jylle moet eindelijk op 'n plek kom, dat jylle gered word van jylle self. Dis wat die oorspronklike taal al sê. En dan gaan hy verder, en genees moet word. Nou, hoekom moet ons siele genees word? Want die meeste van ons mense se siele is gebreek en gebroken. Dit is stikkend. Dit is soos, as ek nou in computer terminologie praat, jou hart is skuif, jou hart is reg, jy is op pad hemel toe. Jy is genuine geconnect met God. Maar daar is virusse op jou software. So as daar virusse op jou software is, is jou hele computer in sy moeilikheid.
Want dan van maar van je computer mensen. Als jouw software verkeerd is, je kan die beste hardware hê, nou, jouw computer gaat net nie saamwerk nie. En dit is ook om ons so dysfunctioneel functioneer, want as ons siele dysfunctioneel functioneer, kan ons nie in lijn kom met God nie, en ons word ons baie keer gedisconnecteer vanaf God af. Want het ons nie ingeskakel is nie. So ons het genesing nodig. En nou sê die Bybel, hoe kom ons by die plek uit met ons siele? Hy kom en hy sê hy daar so, hoi, as jy met een sagmoedige houding die woord van God in jou leven invat, en dit maak dat het jou rugsnoer is, dit maak dat het jou die leiding gee, die opvoeding gee, sal jou gees genees word. Dus ook om die woord van God so belangrijk is in ons levens. Want dit, die woorde van Jesus, die woorde van God, bring genesing van my siel. Maar nou moet ons verder gaan met ons siel. Ons moet ons siel bewaar. Soos in die story wat ek vir jou vooraf vertel het, is het nodig dat jy jou bewaarder van jou siel moet wees. David kom en hy sê in Psalm 42 vers 12, siel, wat is jy so onrustig? Buig neer en hoop op God. Wat jy sien, ons sielsvlak is juist die dimensie waar allerhande goed in ons levens inkom en allerhande gemors, gedownload kan word soos in die computertaal. En dit beïnvloed ons geestvlak, dit beïnvloed ons lichaamsvlak. En ons raak heel gedisoriënteerd om regtig waar in contact en met God te kom. Om regtig waar in gevoel met God te kom. Dit is ook om, en dit is my theorie, hoor. Dit is ook om ek glo, as die vlakke nie ingeskakel is nie, kan jy nooit op 'n plek kom waar jy werkelijk waar Godse stem suiwer in jou leven hoor nie. Dit is ook om het op 'n plek moet wees. En daarom, in die derde punt, moet het gefokus wees. Psalm 63 vers 2 sê, O God, U is my God. U soek ek, my siel dors na U in 'n dor en uitgedoogde land, sonder water. So vertel 'n pastoor eendag, dat hy argeologiese, Bybelse argeologiese studies gedoen het. En so was hy daar, net so naby Jerusalem, by 'n archeologiese site gewees. En terwyl hy een, so in die aandskemer voor sy tent staan, sien hy 'n bokkie kom, en die bokkie kom en hy kap die hele tyd in die vloer en hy skop, en hy kyk in die lig in, en hy kyk hierdie bokkie so, en die professor wat daar betrokke is, kom toe na hom toe, toe sê hy, weet jy wat, dit is die hert waarvan David gepraat het. Want die om hulle neus in die lig in te druk en te skop, is hulle op soek na water. Ons hele fokus moet so wees soos hierdie bokkie, dat ons werklik waar so gefokus is, so in lyn is om God te soek. Wanneer laas het jy God so gesoek in jou lewe? Wanneer laas was jy op 'n punt dat jy werklik was so dors en so smag soos hierdie bokkie, want daar is nie water nie. Maar deurdat hy so maak, kry hy water. Wanneer laas het jy werklik was so soeke na God gehad? En as jy op daai plek kom, kom jy in die rus van God in. Jy geweet, almal van ons het een of ander las wat ons dra. Jesus kom en hy sê het so mooi en ons gaan nou die tekstvers lees. Ons almal het juk, 'n juk. En ek wil vanmôre vir jou vra, wat is jou juk wat jy dra? Is jou juk dalk jou man? Is jou juk dalk jou vrou? Is jou juk dalk jou besigheid? Is jou juk dalk jou gesondheid? Is jou juk dalk
aansien, is jou jeukdalk geld. Maak nie saak wat dit is nie. Is jou jeukdalk sport. Wat ook al het mag wees. Jesus kom en dan sê hy in Matteus 11 vers 29, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus vind vir julle siele. Nou dadelik, daardie siele is dieselfde woord wat in alle ander gebruik word. Maar die rus, en ek weet almal is nie nou meer rustig na daai nie, hoor. Julle was nou goed in 'n rus in, en nou is julle weer by. Maar is baie interessant wat daardie woord rus beteken. En iets het vir my geklik toe ek hierdie woord voorberei het. In die woord wat hulle daarso in die kommentaar gebruik en in die woordeboek vir rus is intermission. Nou David, jy wat nou goed gesoute Engelsman is, sal weet dat intermission is om soos wat jy in 'n as ek nou so preek en ek preek nou 'n verskriklike lang preek. Ek weet julle raak verskriklik boring en ek sien julle raak dan gee ek vir julle 'n break tussen die preek. Dis 'n intermission. En nou kom Jesus, hy sê, jy is in hierdie lewe, wat jy juk dra. Jou siels dra swaar aan hierdie juk. Kom ek gee vir jou, in jou lewe, 'n pause. En hierdie pause, wat ek vir jou gee, is die rus van God wat ek jou invat. Is dit nie amazing nie? God kom en hy sê, in jou besige, die mekaar wêreld, wil ek vir jou 'n pause invat van rus in. En al waar jy hierdie rus gaan kry, is by hom. En dis hoekom ons ook hom moet dien met ons hele sielsvlak. Here, baie dankie dat ons kan leer dat my hele mens wees so ingeskakel moet wees by God. Heer, dat u gekom het en u lewe gegee het, sodat in elke aspek van my dimensie van leef, gefokus kan wees op God. Ek wil bid, Heer, dat ons werklik waar, soos wat 1 Tessalonisense 5 sê, heilig en volkome kan wees in gees, siel en in liggaam. Daarom bid ek, Heer, dat ons u sal soek in elke dimensie, in elke vlak van ons lewens, in elke aspek van ons lewens, sodat ons in alles, in totaliteit, u sal ervaar en beleef. En ek dank u daarvoor. Amen.